is die deur waardeur ek uitklim uit die geraas van my wêreld om tot rus te kom in die stille teenwoordigheid van God in sy wêreld. As jou siel na daardie grootse stiltes roep, daar waar jy jouself net weer kan inhaal, om dan onder leiding van die Gees weer goddelike diepte perspektief in jou wees saam met hom te kry, dan is serendipity die plek waar jy dit alles en nog meer kan kry.